Ontkosbaar. Die aardjies op my hand vertel 'n story. In soutkristalle weer moedig kwesbaar. Ontkosbaar. As die deurlegte uitgeworpe druppels druk in een ritme. Lug om my staan stil. Alles se asem is op. So verskriklik op. Gesink is bitter skagte dieper waar om myne hoor ek my gewig. Te lig. Te lig. Luister letsels wat donder deur blink weerlig van verwaaide wind. My kind. My kind, jou teleurstelling is my gemaskerde liefde en ek het die laaste sê. Die aardjies op my hand tras swaar aan die sand. Here, waarheid dan? Ook my geloof word oud, so stok oud. Geskryf deur Margaret Bennett, gelees deur Wanda Lies Du Plessis.